Meet. Wat? Perskepit online. Daar is die naam. Oeh, ik kan denken. Met mijn perskepit online dot. Je weet, die sexy teddy in haar bikini. Jong, die wind in haar haren. Oké. Okay. Nou, ik het moest met jullie beginnen met die een hele tijdje terug. En ik is al voor een hele tijdje lang. Eigenlijk soort van klaar met haar. Maar ik wil baie graag die laatste kleer met jullie doen. Zodat jullie kan zien hoe sy lekker sy klaar is. Want dit is moos perskepit sy nieuwe cheap cheap reeks, jylle weet, daar ene, oulike ene met die baba hoenderkie, ja, oké, okay. Woorde is nie met my vandag, ek so, kom ons begin. Ek werk met my pink 16 trui, ek was net lis om daarmee te werk, en toe besluit ek het lis om met my pink glitterpen te werk, en ek het my rose wax van Marna in my pen. So, kom ons begin. Dit is nog net die wit wat ek moet doen, so ek gaan nou my papier afhaal, dat hy nie raas nie, en my wit in my skingboordjie sit. Ek het, hierdie ene het ek net uit die sakjes uitgewerk. Ek het, toe ons begin werk het, nou het ek moes vir julle gesê, ek gaan hom strook vir strook doen. Maar, dit het nie vir my gewerk, want dit betekent ek moet die sakje opmaak, en ek moet die sakje toemaak, en ja, dit werk toe nie vir my nie. Ok, julle kan sien wat ek doen. So, ek het toe kleer vir kleer begin werk. Ek het sakje gevat, en oorals waar die kleer was, het ek het gedot. Dit het my net, ek hou nie daarvan om sakjes op en toe te maak. Dit werk net nie vir my nie. So as ek die sakjes uitwerk, werk ek per kleer. Maar, moet vir julle sê, ek het baie lekker hier aangewerk. Die dots is so dat die mens kan kleer vir kleer werk. Ek betek hier na, krij jy dit moos dat as jy kleer vir kleer werk, omdat jy nie in lijne dan basis werk nie. Dat is het asof jy dots nie mooi lee nie. Hierdie ene het ek nie een probleem nie. Hierdie dots lee baie mooi binnen in hulle cirkelkies. Teen aan mekaar, geen probleem. So dit is ook wat ek vir julle gesê het. Die reekse naam is miskien cheap cheap, maar die kwaliteit is definitief nie cheap cheap nie. Maar dit het ek nie aan getwyfel. Verstaan by my net so goeikies nie. So ja, al wat ek net nie, maar dit kan ek dalk net nou vir julle wys as ons klaar is. Hier was van die simbole. Nou, ek denk 1 of 2 wat vir my bietjie moeilik was om te sien. Selfs met die light pad of sonder die light pad, maar dit is die, dis omdat dit een swart simbool was. Een was een swart simbool en die ander een was een wit simbool op een donkerige kleer. Maar om een of ander rede het dit net, ek weet nie of die ink, weet dalk een bietjie gesmudge het of ek weet nie, maar hulle was nie so dat ek hulle nie kon sien nie. Hulle was net een bietjie moeiliker om te sien. Maar gelukkig was dit simbole wat, daar is net een so'n kleersymbool, verstaan? So, jy het geweet, dit is hy. Maar verder, sien jy niks wat maak, het ek nie weer een cheap cheap so vat. Ek love dit, ek sê julle, ek love die brand, die kykinkie, daar is die freaking woord, wat ek nie kan onthou nie, die kykinkie. Ek hou van hy kykinkie.
Ek skuis tog julle as ek dalk so nou en dan my keel 'n bietjie skoon maak of ja, ek is so bietjie ek weet nie wat of dit grieperig of verkouerig is al die hele week. En hopelik is ek besig om oor die ergste te kom nou die naweek want dit is vandag Sondag. En ek het nog nie een video gemaakt vir volgende week nie. Gelukkig weet ek maandagse video is klaar, maar ek moet nog woensdagse video maak. Ek wou nog een paar ander video's gemaakt het, maar ek het net nie lekker genoeg gevoel nie. So vir oggend voel ek nou nog beter. Maar dit is moes, weet jy of julle het ook so vind he. Dit voel moos vir my as my so verkouerig of grieperig of wat ook al is, dat jy hier by die namiddagse kant, dan begin vang het jou weer. Oggende voel jy beter, besig om gezond te word, jyp. En dan hier by namiddagse kant, dan voel jy, oh, het jy self geflauw, sister. Jy besig om dood te gaan. Oh, ek was gisteren op die stadium. Ek het dit als gehad, die seerkeel is nog die hele tyd, maar die gevoel en die koers, jy weet die gezicht wat gloei en die oor wat rooi is, en ja, al wat ek wil doen is lê en slaap, soek my ma, jylle weet, Daai, was ek gistermiddag. So, ek het gistermiddag op my bank geleen en slaap. Toor het tyd was om op te staan, dalk net iets te gaan eet, so wat ek nog pille kan drink. So. Maar dit gaan ons ook voorbij. Dit is ons maar nou die tyd van die jaar. Jy moet weet, as ek nie eers gesit en dat het nie, dan moet jylle weet, hier is een foutkie. Ek het nie eers kans gesien om vir my bank te sit en kruisie steek. Maar dit is ok, ek hoop nou nie klaar, jy besluit sy wil blaf he. Dit is nogals vir oggend baie lekker hier so by ons. Kyk, ek weet nie of ek het al gesê het nie, nee. Maar ek is mos glad nie 'n somersmens nie. Ek hou van die winter. Want dan kan ek vir my lekker warm aantrek, of my patoffels aantrek, kan nou kombersie sit, trui aantrek, wat ook al. En dis lekker. Die somer kan ek freaking wel kaal rondloop en gaan ons net warm kry. Net ek sal kaal rondloop, he, maar ja. So ek is nie een somersmens nie. Ek hou nie van warm kry nie. Dit doen het nie vir my nie. En ongelukkig bly ek mos nou by een plek wat daar van nou om warm te raak. Maar dis ok, mens raak het mos gewoond, verstaan. Maar vandag lyk vir my asof dit dalk vir ons 'n bietjie warm gaan laat kry. Vir oggend is heerlik buite. Ek het my hele huis oopgevlek. Dit is nog 'n ding wat ek hou daarvan om my huis oop te maak. Verstaan? Vensters oop, deure oop, ja, vars lig, al selfs in die winter. Al wanneer my deure en vensters sal toe wees, as het reen, verstaan, die wind die reen inwaai, of as die wind verskriklik waai, dat my blinds, ja. Maar dan sal ek ook net, sê nou maar my voorste vensters toe maak, en my agterste vensters oplos, verstaan. Maar in die somer kan jy nie dit doen, nie. In die somer maak jy vroeg oggend, as ek 5:30 in die oggend opstaan in die week,
dan moet ek my venster soos in dadelik oopmaak. Moes dan eintlik al oop gewees het. So het jy daai, dit is as die aand afgekoel het. Party ander koel het nie af nie. Dan moet jy sorg dat jou vensters oop is, dat jy die koelte, dat jou huis het een bietjie kan afkoel, en koel raak. Jy weet, ja, ek hou van dit. En dan as ek 6:30, weet, 6:45, wat ook al, soos in die huis uit, dan moet alles toe. Ek kan dit nie ook los, totdat my huis opkom, en weet, kom toe maak nie, want dan is dit te laat. Dan is jou huis weer warm. Maar gelukkig het ek die voordeel ook van, my plekje is altyd lekker koel. Of ek moet sê, gewoonlik lekker koel, dit hang af. Hoe die weer, verstaan, as ons nie afkoel in die aand, dan, jy kan nie wen nie. Maar, ek het moes nie 'n dak nie, ek is moes onder die huis. Verstaan my, die huis is boek aan my. So, my plekkie is gewoonlik lekker koel, vooral die achterkant, want my, kyk, my woonstel was moes die, wil ek sê, buitenkamer, wat net soos 'n kamer was met 'n ensuite, en dan die dubbele garages, wat die was. Maar dit was, dis groot garages gewees, verstaan. Maar in enige geval, ja, so dit is, so jy kom, die meeste mense, dit is bitter, bitter min, wat iemand my voordeur gebruik. As iemand met my kom kuier of wat ook al, hulle kom achter by my kamer in, basis, by die deur. Want die deur maak in my kamer oop. Want dit was die buitenkamer, verstaan. Maar, daar so, waar mens inkom by my achterkant is 'n afdak. Ja, daar is 'n afdak op tussen my plekkie, dan is daar soos 'n opening, wat ook al wat geplavei is, met 'n afdak oor, en dan is die swembadse muur. So, my kamer achter kry nie baie son nie. Ek kry lekker lig, maar ek kry nie son nie. Dieselfde met hierdie vertrek waar ek nou sit. Sy venster kry nie baie son nie, verstaan? So hierdie kamer en my kamer is altyd lekker koel. My voorkant, my TV-kamer, daar waar my TV-kamer is, daai venster kry volmiddag son. Daar is nie iets wat die son keer nie, verstaan, soos 'n afdakkie of wat ook al. So daar kan dit nogals warm raak in daai vertrek. Maar dis ook om die aircon in daai vertrek is. So dat hy daar lekker kan koel maak. Maar dit is eintlik baie min wat ek my aircon sal aansit. Ek sal meestal met die wire of soos, dit moet regtig een van die tye gewees het, wat dit nie afgekoel het nie. Jy weet wat het in die aande ook hier so, diep in die 20s, amper 30 is, dan moet jy weet, ok, we're dying, maar dan sal ek miskien my aircon gebruik, waar my male se huis, wat nou bo is, ongelooflik warm raak. Hulle kook. Ja, wires werk nie vir hulle nie. Al het elke kamer ook tak wires in of wat ook al. Ja, het elke kamer nie as een. Die een spaarkamer het nie aircon in nie. Maar al die ander kamers het aircons in. Want jy kan nie anders doen nie. Hulle kook. Ek kan nog, ek slaap met 'n waaier. Want my kamer is nie so warm nie. En as dit die slag so warm is, dat my hele huis kook, dan sit ek my aircon aan en dan
slaap ik op mijn bank. Maar ja, als je huis vroeger nog te maken, dan is mijn huis rechtig lekker cool. Zo, daar is ik nu nog eens gelukkig. Eerst. En ik weet nu niet hoe ons bij dat topic gekomen is. Nee. Ik wil eigenlijk net veel leggen, die volkies zingen zo mooi vanochtend. En die hoenerhaan doen sy ding. En ek hou daarvan. Ek hou van die voeltjies wat sing in die oggende. Ja. Hoenerhaan wat in die oggende vir my wakker maak. Of probeer wakker maak. Maar as ek al wakker. Hy kraai so my partij keer in die middag ook. Hy kraai net van hy hulle sit. Ek hou daarvan as hy. Die voorkies so sing. Ons het altyd een vyerboom gehad, die so net so, as ek hier by die feest, ek kon ek kon ek omsien. En dan het ons, weet, so, soms so, een botelvoorkie voer ding gemaakt, anker inslag gemaakt, het vir schoolproject. Dus het soms hier in die boom gehang, en dan het ons nou vir die voorkies het saaikies daar aangezet. Maar ons probleem het toe gekom met die duive. En dan kom die duive, en dan kom, jaag hulle nou die kleiner volkies weg, so met die gevolg hulle kom, en die duive mors. So dit ons nou dit, dit ons eers die goed geskuif, dat ons een groter birdfeeder, wil ek amper sê, voer, in ons tuin het, om te kyk hoe sy die duive soen toe kan lok nie, en dan het ons klein volkies nou, weet, ander koosie so gesit, en dit het nogals lekker gewerk, daai tyd het ons nog even klauwie gehad, he. Ons het net my kat gehad, maar, kietse kat het te veel gewaarde oor die voels nie, ja, hulle het hulle ding gedoen en hy het sy ding gedoen. Hoekom wil jy nie optel nie? Maar, toe ons nou vir met juffrou Chloe kruim, toe werk dit nou nie so lekker nie. Want, jy mag niks op haar erf kom nie. Ek het julle al gesê ook, jy vlieg ook nie oor haar erf nie. Sy het al wat een voorkie is, wat durf na by ons huis kom, goed gelat verstaan, dit is nie hulle plek nie. Ek sê julle, hier sal voels ons op buitenkant wees, en dan sal hier nou net, op een of ander rede, arme voels besluit, hulle wil net hier oor vlieg, op pad na een ander plek toe, maar hulle vlieg net hier oor. Dan raak Chloe bezerk. Sy weet haar klop en blaf al die pad totdat sy teen die muur kom en sy sien, okay, hulle is nou verby ons huis. Ja. So, ons het nie regtig meer voeltjies wat hier in ons bome kos het, he. Maar gelukkig kos het hulle in my friendly neighbor hier langs aan sy boom, wat ook baie naby aan my venster is, so dan hoor ek hulle. So ek hoor daarom nog die voeltjies. En dan so hier en daar het jy a braaf duif, wat al kies op die aftak kom sit en gaan vir ons liedjie sing. Maar ek dink dit is wil ek sê inkomer duive, dit is duive wat kom keier het van ander plekke af of iets, want hulle weet nog nie wat die hond is. Die local duive, nou, hulle weet hulle moet nie hier kon sit. Hierdie is die keier gast, wat die vir die kaap af wat ek al kom verstaan, hulle weet nog nie. Hulle is nog braaf. Sê ja. Dit is eindelijk wat ek vir julle gesê het.
Ek hoop jy moet praat ek van die weer. Oei. Ok, dan, jylle mensies. Moet ek eerst my keel skoon maak. Wil ek een bykie met jylle praat oor ons retreat wat ons volgende jaar moest nou wil doen. Ek het gedink ek gaan dit liewerste so op die video met jylle praat. Want ek weet allemaal is nie op die, of ek denk nie allemaal is op die Facebook groep nie. So, maar ek denk die meeste mense wat op die Facebook groep is, kyk die video's. Kyk, ek het moes nou vir ons plek gekry by die hotel daar by die Pettergevallei. Want ek het probeer om ons kostes, stel, ek wil nie dit te duur maak nie. So ek het probeer, kyk waar kan ek vir ons ordentlike, goedkoper, weet, verblyf of plek kry vir die retreat. Ek wil hê dit moet bekostigbaar wees, maar ek wil ook nie, ons moet in een gaga plek wees, nie verstaan julle. My mede-organiseerder het bylaat weer dat daar is mensies wat sê dat as hulle dan nou moet die uitgawe aangaan om te moet Kaap toe kom vir 'n naweek. Wil hulle nie daar bly nie. Hulle wil dan ten minste by die see kan loop en wat ook al. Ok, wat vir my fine is, ek hoor precies wat julle sê, ek gee nie om een plek by die see te soek nie, ding is nie, die plekke by die see is een bykie duurder, so het gaan jou prijs opstoot. So, nou is my vraag, en ek sal regtig dit verskriklik waardeer, as jylle vir my kan, weet, help deur te antwoord, ja, ek wil regtig, ek weet, mens moet nie sê ek wil nie, dit klink terrible, maar ek wil regtig vir ons 'n retreat hou volgende jaar. Dit voel vir my, ons gemeenskap, begin vir my al hoe meer, weet, 'n lekker gemeenskap raak, maar het voel vir my, ons moet iewers net probeer met mekaar kom, mekaar sy gezicht te sien, bykie met mekaar chat, net lekker kyk, dit is waar oor een retreat gaan julle, dit gaan nie net oor die heel tyd sit en dat nie, dit gaan oor ons dat saam, ons kyk saam, ons gesels saam, verstaan as, ja, dis leer ken mekaar, kuier lekker saam, vorm vriendskap, verstaan, dit is waar dit gaan. Jy hou dit elke jaar, en volgende jaar sien jy weer dieselfde gezichte, met 'n paar nuwe gezichte, en ja, ons maak een uitstapie daar, somme na, maar net sy winkel toe, lekker. Wil jylle nie ook allemaal graag sien, hoe lekker net sy plekkie, waar al die dat staan, wees aan jylle, dit is, ja, dit is wat jy doen, jy gaan allemaal samen gaan, hierdie aand, jy was by een plek, en, ja, so, ek gee nie om vir ons een plekkie by die see te soek nie, maar, dit gaan ons nou ongelukkig prysier wees. Al rede hoekom ek denk ek het laatst ook vele gesê, gedink het ons moet dit by een hotel hou, wat een konferentie geriewe het, is omdat
die meeste gasthuise en goed, hulle het slaapplek vir baie mense, maar dit is kamers wat jy moet deel. Staan partij mense, partij kamers slaap 4 mense, partij kamers slaap 2 mense, partij kamers het net dubbelbeddens in, so jy gaan een bed moet deel, ander gaan jy die kamer kan deel, maar dis moet enkelbeddens en dubbelbeddens, of wat ook al, verstaan jylle? En, as ons so iets doen, dan, ga jy moes nou weet, jy gaan moet een kamer deel. En dis nie te sê, jy gaan een kamer deel met iemand wat jy ken nie. Ons kan het so probeer reël, maar dit maak die admin gedeelte daarom een bietjie complicated. Nou kyk die retreats wat ek nou al gesien het, wat die oorsee mense hou, of wat ook al, waar ek die idee gekry het, is, hulle, hierdie venue, verstaan, hulle kies die plek waar het gehou word, word elke jaar by diezelfde plek gehou, maar, jy betaal vir, basis net, as jy wil kom, denk ek, betaal jy net, om hulle koste van die venue, verstaan, maar, jy moet jou eie kamers bespreek, en betaal, het is nie by jou prijs ingesluit nie, hulle hou dit ook altyd by soos een hotelplek, ek het al een gesien waar een retreat by een groot, massieve huis was, maar dit is een plek waar die mense ingerig het vir retreats, maar ook weer eens, hulle moes, weet, hulle het groot kamers gehad met een klomp enkelbeekies en so hulle moes kamers deel. Maar die wat ek al gesien het by hotelle, was, het jy jou eie kamer bespreek en betaal, dit was nie by jou prijs ingesluit nie. Nou, ek het gedink, ek kan dit ook makkelijk maak en het by jou prijs insluit, maar ek gee nie om het nie by jou prijs in te sluit. As jy wil jou eie kamer bespreek, dat jy daar ook wil een sharing kamer bespreek, of wat ook al, kan ons dit so doen. As jy wil, kan ek, soos ek vir jy sê, ek het gedink aan een hotel, want ja, ok, ek is eie kamer, maar, ek kan dit altyd probeer by een, sê nou maar soos een oord, wat jy huisies moet bespreek, en mense moet huisies deel, verstaan. En die ding is dan, sodra jy na so iets te beweeg, dan moet jy aan begin dink dat, dit is nie soos een hotel wat jy bed en breakfast kry nie, en daar een plek is wat jy kan middag ete eet en aand ete eet nie. Dan is het een kwestie van, jy weet, die self-serve. So jy moet, die selfsorg, jy moet, dan moet jy begin dink aan kos. So jy kan nie net jou kleren pak en jou daad bring nie, dan moet jy sorg dat jy vir jou kos bring. En jy gaan moet kos maak. Tensy daar moos nou een restaurant is, waar by jy by die restaurant kan op eet. Maar ja, dis als sikke type dinge. Ek wil dit nie, verstaan, ek wil dit nie te complicated maak, ek wil jy moet kom, pak jou kleren vir die naweek, bring dit wat jy wil daad, dit wat jy wil wees, wat ook al, en kom kuier net lekker saam. So, nou moet jylle vir my, asseblief laat weet. Hoe wil jylle hier moet ek voortgaan? Ek gee nie om vir ons plekke by die see te kry nie, ek het al een paar, verstaan, ek het, toe ek begin soek die heel eerste keer, het ek ook al by plekke by die see gekyk, maar ek het toegegaan op, waar het ons gaan kos. So, moet ek vir ons, een plekje by die see soek, verstaan, dit is, ons kan by Klap Mykonos ook al, dit is ook een lekker plekje by die see. Ding is net, jy gaan dan moet jou even blij vir jou daar. Hulle het baie lekker konferentie geriewe wat ons kan gebruik. En ek bedoel, daar is baie blij plek. En daar kan jy, as jy wil
met een vriendin kom of wat ook al, kan jy jou huis sien of wat ook al. Maar dit gaan jou meer kos. Ja, so, nou moet jylle vir my sê, hoe wil jylle hier moet ek maak? Ja, moet ek nie die venue kry? En elkeen soos self sy slaapplek, by die venue of nie by die venue nie, maar dan, ja, jylle moet nou vir my sê, dan voel het nie vir my soos een retreat nie, as jy nie daar bly nie, dan voel het net vir my soos een, weet een dag dat, ding wil ek amper sê, dat dag, hoe sê mens dit, verstaan jylle, so ja, nou moet jylle sê, moet ek een plek soek wat een bykie meer in die middel rond is van, weet, tussen die Kaap en bykie meer nader, hoekom wil my dots nie optel nie, ek het mos werk sy. Ja, bykie nader aan of in die middel van die Kaap en ek weet nie wie nie. Ja, jylle moet nou vir my help dat ons die ding kan maak gebeur. Want ek dink dit kan baie lekker wees. Maar alhoewel dit een sukses gaan wees is as jylle daar in belang stel. So, ek kan al die beplanning doen, ek kan als, ja, maar, as niemand opdaag nie, dan wat dan? So, jylle nou asjeblief daar vir my, vat my hand, help my, hoe sê, word die visser, Boesmanland, vat my hand, nou jylle nou asjeblief my hand vat, en vir my sê, ja, want soos het ek vir julle sê, alrede hoekom ek ook nou al basis begin beplanne daaraan, is omdat het voel vir my, ons allemaal moet budget, ne? Ek weet ons allemaal moet budget. En hoe vroeger ek vir julle een prijs kan gee, hoe langer tyd ek jy om te budget. Want al die plekke soek deposito's. En die meeste van die plekke so goed werk so dat 90 dae voordat jy jou event hou of wat ook al, moet jy moet een deposito betaal, 10% deposito, dan 90 dae voor die tyd dink 40% of wat ook al neersit, en dan weer op 60 dae, en dan weer op 30 dae, dan moet jy klaar betaal wees, verstaan? So, dit maak het ons tydjie langer vir om te spaar om die geld te kan betaal. Maar ek gee nie om eers januari maand of februari maand vir julle prijs te gee nie. Maar dan is jou tyd minder wat jy het om te spaar. Ek is van die type, ek hou daarvan om te weet. Ok, dit is wat ek gaan doen, dit is wat my gaan kos, nou moet ek begin werk daarvoor. Maar allemaal is nie so nie, ek weet het, ek verstaan dit, daar is niks verkeerd daarmee nie. En ek is ongelukkig van die type mens, dat as ek die idee kry, dan moet dinge gebeur, ja. Wat ook verkeerd is, want ja, maar, jylle moet nou asjeblief, praat hier met my, sê vir my, ja, ek wil baie graag, soos ek vir julle sê, ek wil dit regtig graag doen, maar, ek wil nie alles reël en alles doen en dan op die ouwens het net ek nie. ja. So, jylle het nou ook een bykie dinkwerk om te gaan doen. Help hier so vir my, asjeblief. Ek sit nou hier binnen vast. Ek sit in my werk, wat uitgekom het.
is de gewaks, oké. Ja, dat ons die ding kan doen. So, met al die gepraaterij het ek nou sommer klaar gekry ook. Kijk nou net hoe lucky is ek. Kom ek wijs gaga vir julle, oké. Ek bring julle so bykie op. Dat julle vaal kan mooi sien. Kijk daar. Kijk net hoe mooi lyk sy. Ek hou van die kleren, ne. Kijk, julle moet onthou, het is net 30x40. Sy datus moes ook nie een regte 30x40, die canvas is 30x40. So dit gaan nie precies soos op die prentjie lyk nie. Dit is, ja, so as ek so kyk, dan kan ek kan haar bikini sien, ek kan sien hier so strepe, hier is anderste kleren in, maar kan nie die patroontjies sien nie, verstaan? Die, ja, ek kan sien hier so ander kleren of wat ook al, maar jy moet verder kyk om te sien dat hier so'n blom. Verstaan julle? Maar dit is net 30x40. Dit gaan nie oil painting wees, ek kan per se. Maar, julle weet, jy is wonderstaan met bykie verder te hou. Sodra ek het bykie verder hou, dan sien ek, is een blom, dit is oor, dit is een mond. Daai lyk vir my soos een oorbel. Ja, verstaan julle? Maar, ek het heerlik gedat hier aan, behalwe vir die twee symbole wat vir my een bykie. Die ene was die soos een ei, wat in so, ek gaan ons nou nie vir julle kan wees, want julle gaan nie kan sien nie. Maar hier so is een ei. Hy was regtig vir my, maar hy is al so kleer. Fine, daar gaat ek. Ek het nie nodig om hom te sien nie, ek soek nie die kleer. En die ander ene was, waar so is hy nou? Want ek kon hom ook hier lekker, wacht kom ons sit hom so neer, dan gaan ek beter kan sien. Ja, was die Q. Sy achtergrondkleer is een bykie donkerder en hy het een swart print op gehad, maar weer eens, hy was al van die kleer. So dit is nie major issues nie. Oké, ek het lekker gedaan, ek het geniet. Ek het in een dag klaargemaak, behalwe nou vir die wit wat ek oorgelos het. Oké, kom ek wys vir julle, en ek het baie van al die kleren oorgehad. Van die kleren het ek, weet as ek klaar is dier die canvas, dan sien ek, shaks, maar hier is nog baie oor, seker ek het al die symbole gekry. Dan is ek eers gegewee, maar dan sien ek, ja, soos kyk hier so. Jammer julle, kyk net al hierdie wat ek oor het. Kyk, ek kan omtrent nog een dag klaar maak met dit. Ja, ek het regtig, al die kleren, lyk asof jy nog een daad kan doen daarmee. Kijk net daar. Staan jylle. Hier is van als verskrikkelijk baie oor. Ek het baie daads oor. Die mooiste kleren, die mooiste, ja. So jy het baie van als oor. Is nie een manier dat jy eerst naast en by gaan dink, jy gaan begin uit haar loop het. So. En hierdie is my trash wat ek het. Wat basis niks is nie. So kom ek vir julle sê, dit is regtig lekker daads om mee te werk. Hulle pas perfect, hulle is teen aan mekaar, ja, en hierdie was my trash. En ek dink die meeste van my trash is foeikies, ja, daar is allemaal foeikies, en dan was hier een paar keiergaste, soos kom ek al gauw die keiergaste een kant, want hulle is nie trash nie. Kom ek sit hulle een kant. Dit is nou kleren wat gemeng was tussen ander. So met die gevolg, as hy nou nie gemeng was, dan sou hy nie hierin gewees het. Ok, dis daai. Ek dink jy is ook ene wat het gekeier het, ja. En hier, jy het een stikkie aan, ok. So, daai cluster was my keiergaste, so daai is my trash. Ek bedoel, ja, dit is regtig nie baie nie. Okie dokie jylle, so, jylle het nou huiswerk, wat jylle asblief vir my moet, die van jylle vriende wat jylle van weet, wat nie die video's kyk nie, maar wat op die groep is, of dat ek gesê het, hulle wil na so iets toekom, maar daar is
om een of andere reden kan hulle nie kom hier wat kan. Sê vir my, praat met my. Dat ek kyk, ek weet, ons gaan nooit allemaal kan happy maak. Daar is net nie manier nie. Maar ons wil baie graag vir julle daar hê, verstaan? So as daar iets is wat ek anders te moet doen, wat ek anders te moet beplan, wat julle anders te wil hê, sê, dat een mens kyk, dat ons kan kyk hoe ons hierdie ding kan laat werk. Ek bedoel, het is vir my ook iets net, ek het net een idee gekry, en nou moet ons het laat gebeur. Verstaan julle? En saam dink ek kan ons dit doen. Ek dink regtig ons kan dit een sukses maak. Ek dink jy ons moet eers te groot gaan nie. Maar dit kan een groot ding raak. Ek gee nie om te travel tot by een plek nie. Al die rook om ek gedink het ons moet dit ook eers in die Kaap hou, is so wat ek vir julle gesê het, dan kan ons ook een uitstapje maak. Aangezien my net moes nou gesê het, sy self dit saam met my doen. Dan kan ons ook een uitstapje maak daarna. Ek het nog eers van gesê nie. Maar ek geloof mens sal kan, ek weet nie. Of sy kan van haar goed daar kom uitstaan, maar ek bedoel vir haar om ver te travel moet een klomp goed. Is mys nou baie makkeliker op met na by in die Kaap, na plek. Verstaan julle? Dit is goed as wat dier my brein gegaan het. En soos ek vir julle sê, die slaapplek was vir my, ek weet nie of ons al so is dat ons met vreemde mense een kamer of een bed wil deel nie. Die self-catering was vir my, dan moet die mens begin dink aan kos, en dis ontbijt, en is aandete, en is middagete, en allemaal hou nie van als nie, en wie eet, verstaan julle, dan moet elkeen sy kos bring, dan maak het jou traveling een bykie meer complicated, wat jy dat net wil gevlieg het tot daar, in plaas van rij tot daar. So al sulke dinge het dier my kop gegaan. Maar, ek is net een mens, en dis net my opinie. So, nou moet ons begin. Hoe noem hulle dit? Dinkskram noem. Wat? Ja, ons moet dit. Ons moet nou begin praat so met mekaar. Dat ons hierdie ding kan doen. Nee? Want ons is oulik. Ek dink ons is freaking oulik. En ek is nou klaar gepraat. Want my stem begin nou al meer krapperig raak en ek gaan net hoes en dis al. Ok. So, kyk my mooi prentjie. Hy gaan nou in my laakboek gesit word, en in my leer gesit word. Ek het vreselik lekker hier aangedaad, julle, rechtig. Ek kan nie veel, ek het, soos wat ek julle sê, dit was een dag. Het is geklaar, want ek kon nie ophou nie. Het was later dan bitter laat geweest die aand, maar dan denk ek, ek gaan net nog een kleer doen, en dan net nog die volgende, ok. So, gaan kyk daar my net, Cheapie Range. Daar is een paar wat ek nog op my wishlist het. Ek moet net eers my kind se matriek denee en al die verjaarsdae en al die dinge achter mekaar kry. So. Ek denk hier is nog iets wat ek veel wil gesê het. Oh, behalwe dis Oktober maand, julle moet fyn dop hou. Want iewers gaan ons daai retreat in a box beskikbaar stel. Oh, ek is super excited daar hoor. Ek sê julle, ek kry so gegou in my. Ek is super excited daar oor, sê ja, maar ok, ek is klaar gebabbel, jylle moet lekker dat, en lekker kraft, en dan sien ek jylle in die volgende video, bye bye.